Gemeente, 'n baie hartlike goeiemôre. Nogmaals van my kant af, van een en elkeen van u. Dit is soos altyd vir my 'n wonderlike voorreg om vanoggend saam met u te kan wees. Ek dank die Here regtig vir die geleentheid wat hy vir ons gee om selfs in hierdie hoedanigheid onsself te kan skaar rondom sy woord. Dit is vir my goed vanoggend om tyd op sy te sit saam met jou, waar jy ook al jouself bevind, en om onsself te verkoop met 'n vertroue dat die Here ook deur sy gees vanoggend nie by ons verby sal gaan nie, maar dat hy regtig naby sal kom en ook sy hand en sy vinger op ons lewe en op die diepste dele van ons wese sal plaas. Ek wil vanoggend baie spesiaal welkom sê en ek wil weer dankie sê. Ek wil begin by almal van u wat deel is van ons gemeente. Baie dankie vir die moeite wat julle doen om tog ten spyte van die omstandighede seker te maak dat ons samesyn kan hê. Al is dit vir nou net elektronies, ons mis ons samekomste, maar baie dankie dat jy inskakel, baie dankie dat jy deel is, en baie dankie ook vir die terugvoer wat u vir my gee in terme van jou belewenis en ervaring van dit waarmee ons besig is. Ons eer die Here vir dit en ons is dankbaar dat ons op hierdie manier ook inspraak kan hê vanaf die Here in ons lewens. Ek dink is gepas, ek wil spesiaal welkom sê vanoggend vir al die mensies wat deel is van die Helderberg gemeente daar in Kaapstad. Ek is baie bewus dat 'n klompie van julle elke sondagoggend en woensdag aand ook getrou luister. 'n Voeltjie het in my oor kom fluit, selfs tannie Ria Moelman en Nati sit reg en gereed om in te skakel en te luister. En dit is goed vir my om vanoggend vir julle deel te hê van ons samesyn. Julle is regtig baie welkom en soos altyd begeer ek dat die Here ook vir julle baie ryklik sal seën. Ag, en as jy net 'n gas of 'n besoeker is wat vanoggend saam met ons kuier, as iemand dalk vir jou die skakel aangestuur het en jy's vanoggend saam met ons, wil ek vir jou sê jy's welkom en ek begeer regtig dat die Here ook iets mooi en iets treffend ook vandag in jou lewe sal doen. So baie dankie vir elke een van u wat deel is. Mag die Here vanoggend ons saam met sy seën. Ek wil vir jou 'n gedeelte lees om mee te begin, en jy vat jou Bybel en jy blaai saam met my na Johannes hoofstuk 11, en ek wil vir jou die verhaal lees vanaf vers 17 soos dit opgeteken is. Dis die evangelie van Johannes, nie die eerste brief van Johannes nie, maar die evangelie Johannes hoofstuk 1 daar vanaf vers 17 tot en met vers 44. In besonder die uitspraak van die Here Jesus beklemtoon aangaande wie hy is, die opstanding en die lewe, en hoe hy ook hier in die praktyk sy mag tentoonstel oor die dood. Ons ken die agtergrond, ons ken die konteks van Jesus wat berig gekry het dat hy vir wie hy lief is, 'n man met die naam van Lazarus sou sterf, dat hy baie siek is en dat hy uiteindelik gesterf het. Jesus gee te kenne in die voorafgaande verse dat hy dit weet. Hy sê dit prontuit vir sy disippels. Hy is bewus daarvan dat Lazarus in die tussentyd dood is, en hy sê vir sy disippels onder andere daarvan af vers 12 of in vers 11 dat hy wil afgaan na Betanië toe. Hulle probeer hom verhinder, maar die Here Jesus sê hy het 'n baie spesifieke doel om die heerlikheid van die Here te gaan openbaar. Vers 17 sê toe Jesus dan gekom het, het hy gevind dat hy al 4 dae in die graf was. Betanië was naby Jerusalem, net 2 myl daarvandaan, en baie van die Jode het al by Martha en Maria gekom om hulle oor hulle broer te troos. En toe Martha hoor dat Jesus kom, het sy hom tegemoet gegaan, maar Maria het in die huis bly sit, en Martha sê vir Jesus, Here, as u hier gewees het, dan sou my broer nie gesterf het nie. Maar selfs nou weet ek dat alles wat u van God vra, God u sal gee. En Jesus antwoord haar, jou broer sal opstaan. Martha antwoord hom, ek weet dat hy sal opstaan in die laaste dag. Maar Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat leef en in my glo, sal nooit sterf tot in ewigheid nie. En dis asof die Here net vir 'n oomblik die twyfel kon waarneem in hierdie vrou se oë, en toe konfronteer hy haar met hierdie vraag, glo jy dit? En sy antwoord hom, ja Here, ek glo dat U die Christus is, die Seun van God, wat in die wêreld sou kom. En nadat hy dit gesê het, gaan sy en roep Maria, haar suster, stilletjies en sê, die Meester is hier en hy roep jou. En sy het, toe sy dit hoor, vinnig opgestaan en na hom toe gegaan. En Jesus het nog nie in die dorp gekom nie, maar was op die plek waar Martha hom tegemoet gegaan het. En toe die Jode wat by haar in die huis was en haar getroos het, sien dat Maria vinnig opstaan en uitgaan, het hulle haar gevolg en gesê sy gaan na die graf om daar te ween. En toe Maria kom waar Jesus was en hom sien, val sy aan sy voete neer en sy sê vir hom, Here,
As u hier was, sou my broer nie gesterf het nie. En toe Jesus haar dan sien ween en die Jode wat saam met haar gekom het ook sien ween, het hy geweldig bewoog geword in sy gees en hy was ontsteld en hy sê, waar het julle hom neergelê? En hulle sê vir hom, Here, kom kyk. En Jesus het geween. En die Jode sê toe, kyk hoe lief het hy hom gehad. En sommige van hulle sê, kon hy wat die oë van die blinde man geopen het, nie maak dat hierdie man nie ook gesterf het nie. En Jesus het weer in homself geweldig bewoog geword en by die graf gekom, en dit was 'n spilonk en 'n steen het daarteen gelê. En Jesus sê, neem die steen weg. Maar Martha, die suster van die oorledene, sê vir hom, Here, hy ryk al, hy sal 4 dae dood. En Jesus sê vir haar, het ek nie vir jou gesê, as jy glo, sal jy die heerlikheid van God sien. Hulle neem toe die steen weg waar die oorledene lê. En Jesus het sy oë opgeslaan en gesê, Vader, ek dank U dat U my verhoor het. En ek het geweet dat U my altyd verhoor, maar terwille van die skare wat rondom staan, het ek dit gesê, sodat hulle kan glo dat U my gestuur het. En nadat hy dit gesê het, het hy met 'n groot stem geroep, Lazarus, kom uit. En die oorledene het uitgekom, aan hande en voete met grafdoeke gebind, en sy gesig was toegedraai met 'n doek. En Jesus sê vir hulle, maak hom los en laat hom gaan. Kom ons lees net tot sover. Net daar waar jy is, kom ons spandeer 'n oomblik saam in gebed. Hemelse Vader, ek dank U vanmôre vir die Here Jesus se oorwinning oor die dood. Ja, die aardse dood, wat ons almal se deel is, maar in besonder die ewige dood. Dankie dat die tweede dood, soos Openbaring dit stel, nooit die deel sal wees van hulle wat deur geloof alleen in Christus Jesus alleen aanneemlik gemaak is op grond van sy verdienste voor U en in U teenwoordigheid. Dankie vir hierdie verhaal en vir die bekendmaking van die Here Jesus, sy heerlikheid en sy mag en sy autoriteit om die lewe terug te gee aan hulle wat gesterf het. Dankie vir die belydenis waarin ons vanoggend gemeenskaplik kan deel. En ek glo dat U die Christus is, die gestuurde, die gesalfde van God, dat U die opstanding in die lewe is. Dankie vir 'n oortuiging dat hy wat in U glo sal lewe, al het ons ook dan gesterwe, en hy wat leef en in U glo sal nooit sterf tot in ewigheid. Here, mag dit meer wees as woorde, meer wees as 'n stukkie bepeinsing, meer wees as 'n perikoop of versie wat ons net in die Bybel lees. Mag die werklikheid van die waarheid 'n afdruk kom maak op die diepste dele van ons siel. Mag ons onsself in hierdie dag en hierdie naweek verbly in die lewe, in die dood, in die opstanding, in die wederkoms van Jesus Christus ons Here. Mag ons vandag bemoedig word met die wete dat ons lewe sin en betekenis het, dat daar 'n ewigheidswaarde aan ons bestaan is. Dis aan ons gegee, verleen in en deur die genade van God wat deur sy Gees ons oortuig het, na hom toe getrek het, gewederbaar het, vergewe het, vrygespreek het, opgeneem, aangeneem het, as deel ons van die huisgesin van God. So mag ons in hierdie oggend regtig iets beleef en ervaar van die Here wat in ons midde is. Deur sy woord ons oë verlig en ons harte brandende maak met 'n passie en met 'n ywer, met 'n dankbaarheid teenoor God vir wie U is en vir dit wat U vir ons kom gee het deur die verlossingswerk van Christus. Ons wil soos die profeet van oud na U toe kom en vir U kom sê, spreek Here asseblief, spreek vanoggend sonder voorbehoud, Here, spreek met vrymoedigheid, want hier is die gemeente, hier is die mense
waardeur U beskik is, waardeur U verordineer is om vanmôre hier te wees, deel te wees, ingeskakel te wees. Dis nie by buis nie. U het met ons 'n afspraak vanoggend, kom bereik U doel, soos wat U die reën stuur en die aarde voortbring wat dit moet voortbring, Here. Stuur U woord deur die werking van U Gees en laat dit voortbring dit waartoe U ook vanmôre U woord en die prediking daarvan bestem en bedoel. En doen dit alles tot lof van U heerlikheid, want U is waardig. Vandag en môre tot in alle ewigheid, U is waardig. Ons roep na U, wees U ons helper, in die naam van die Here. Amen. Ek wil jou nooi om vanmôre jou Bybel te vat en saam met my te blaai na Psalm 127. Ek vermoed, daar is dalk 'n klompie van U wat reeds geblaai het. Ek het die skakel na vanoggend se uitsending gisteraand uitgestuur en dit het natuurlik reeds verklap waarmee ons gaan besig wees vanoggend. En as jy al by ons ingeskakel het oor die afgelope paar weke, dan sal jy weet dat ons tans bevind in die wedervaartsliedere, 'n baie spesifieke groepering van die psalms, en die Here was regtig vir ons goed gewees. Sedert ons begin het in Psalm 121, die Here is baie getrou gewees, elke week op 'n baie besonderse manier vir ons kom bemoedig, vir ons kom vermaan, hy het vir ons kom perspektief gee, en ek is dankbaar dat die Here vir ons die genade gun, om ook vir 'n oomblik onsself te kan parkeer by hierdie afdeling van sy woord. Ons is by Psalm 127 vanmôre, seker een van die bekender psalms in die Bybel, een wat al baie gehoor is, baie gepreek is, waarskynlik 'n gedeelte wat jy vanmôre dalk saam met my kan quoteer, en tog is dit my begeerte dat die Here tasbaar ook vir my en vir jou sal verfris in terme van die betekenis hiervan. Ek sal dit binne enkele oomblikke vir u lees. Dis net 5 verse, dis nie 'n baie lang psalm nie, dis 'n kort maar 'n kragtige psalm, waarin die Here ons uitdaag ten opsigte van die sin van die lewe. Dis Psalm 127, en ek dink voordat ek lees, miskien net vir u ietsie sê met betrekking tot die struktuur van die wedervaartsliedere. Ek dink nie ek het al voorheen hierdie opmerking gemaak nie, en dalk is daar van u wat belangstel om net so ietsie van dit raak te sien en te waardeer, die samestelling, hoe die Here hierdie psalms gegroepeer het. Ek dink dis doelbewustelik, ek dink daar's 'n intensie van die Here, en ek dink die Here werk op 'n baie mooi manier, selfs wanneer dit kom by die wyse waarop die psalms uiteengesit is, en ek verwys nou of sê dit spesifiek ten opsigte van die volgorde daarvan. Nou, dis dalk nog effens verwarrend vir jou, maar as jy moeite sou doen vandag of bietjie later of môre, en jy kyk na die struktuur of die samestelling, sal jy agterkom dat in terme van onderwerp of in terme van tema, dit waaroor die psalms gaan, kan ons baie gemaklik hierdie psalms, Psalm 120 tot en met Psalm 134, groepeer in 3 onderskeie groeperinge, wat elkeen uit 5 psalms kan bestaan. Wat jy sal agterkom is dat die Here elke 3de psalm in 'n sekere opsig dieselfde strekking gee, dieselfde onderwerp, dieselfde intensie, dieselfde doel daarin en daardeur wil bereik. Met ander woorde, jy sal agterkom dat Psalm 120 en dan weer Psalm 123 en Psalm 126 in dieselfde rigting neig. En dieselfde met Psalm 121, Psalm 124, Psalm 127 gaan almal in dieselfde koers. En dan as ons kom by die 3de groepering, Psalm 122, Psalm 125, Psalm 128, neig op hulle beurt weer in presies dieselfde rigting. En as 'n mens begin om dit holisties te beskou, dan sal jy sien dat hierdie eerste groepering van 5 psalms, 120, 23, 26, 29 en 32, almal ons gebrokenheid aanspreek. Is almal psalms wat baie eerlik is oor die werklikheid waarin ons leef. Hierdie vervalle wêreld. Dis almal psalms wat 'n probleem op die tafel kom plaas, wat 'n uitdaging op die tafel kom plaas, wat 'n beproewing na ons toe bring, iets waarmee ons kan klimatiseer. Dan in die tweede geval, Psalm 121, 24, 27, 30 en 33, die tweede groepering van 5, is almal psalms wat vir ons wys waar ons hulp vandaan kom, wat vir ons wys na wie toe ons moet kyk vir die uitkoms. Dis almal psalms wat ons help om ons vertroue te plaas in die Here, om ons oë op hom te rig. En dan in die 3de plek, die 3de groepering van 5 Psalm 122, 25, 28, 31 en 34, is almal psalms wat aksente het
op die bewaring, die beskerming en in besonder die oorwinning wat ons het in en deur die Here. En ek sê weer, ek dink nie dis per abuis nie, dis my duidelik en dit word nou vir my duidelik dat die Here in 'n spesifieke frekwensie met ons praat en met ons kommunikeer, selfs ten opsigte van hoe hy die psalms gegroepeer het. En hierdie frekwensie behels gebrokenheid, 'n probleem, beproewing, 'n uitdaging, wat die kinders van die Here mee kan identifiseer, dan 'n vertroue aspek om te sê te midde hiervan, kyk na die Here, hou julle oë gerig op hom, weet waar julle hulp vandaan kom, en dan die bemoedigende deel, elke keer in die derde plek, om ons te herinner, dat ons in hierdie stryd eintlik maar meer as oorwinnaars is, dat ons 'n oorwinningsstryd het, soos wat ons verlede keer gehoor het, omdat die Here aan ons kant is, omdat hy die een is wat ons bewaar, ons oppas, omdat hy ons helper is. So dis asof die Here vir ons lekker momentum gee hier in die bedevaartsliedere. Die gebrokenheid en dan die vertroue en dan die oorwinning. So dis baie tasbaar, baie kosbaar om te sien hoe die Heilige Gees selfs die psalms gegroepeer het ten einde vir my en vir jou te bemoedig. En as jy nou moeite daarmee sal doen, as jy baie duidelik agterkom hoe besonder die Here eintlik in hierdie spesifieke opsig met ons werk. Nou ons kom vanmôre by Psalm 127, 'n psalm wat volgens die groepering maar net nogmaals ons aandag gaan vestig op die feit dat ons vertroue en ons verwagting van die Here moet wees. Nou ek sal dit binne enkele oomblikke vir u lees, maar vat jou Bybel en dan kry ons net momentum ten opsigte van die opskrif en die aanhef, dan sien ons net weer wat dit is en ons sien van wie dit vandaan kom. Die opskrif in die ou vertaling sê sonder die Here 33:53 is alles tevergeefs. En soos wat ons verwag, word die psalm aan ons bekend gestel as 'n bedevaartslied. En ons weet presies wat dit is. Dis 'n lied wat geskryf is met 'n baie spesifieke doel vir die reisigers op pad na Jerusalem, vir die herdenking van hulle jaarlikse feeste. Maar ek wil jy moet vanoggend net weer in herinnering roep. Ek wil jy moet raak sien, dis 'n bedevaartslied. Bedoelende, kom ons laat val net vinnig die aksent op die musikale deel daarvan. Ek wil jy moet onthou dat die psalms, hierdie deel veral bedoel was om gesing te word deur mense. Soos die Nuwe Testament ons ook dan nou aanspoor om mekaar te vermaan en om mekaar te bemoedig met gesange en met psalms en met geestelike liedere. So hierdie is iets wat nie net gelees was, hierdie mense van die Here nie, dis iets wat gesing was deur die mense van die Here, en die doel van musiek onder andere was sodat die kinders van die Here op 'n tasbare manier gesamentlik en holisties mekaar kan herinner aan sekere waarhede waarmee hulle al te goed bekend was. En ek dink dis 'n baie goeie geestelike dissipline, is dit nie? Die belangrikheid daarvan om 'n mens self voortdurend te verfris. Die belangrikheid daarvan om seker te maak jy onthou en jy vergeet nie. En as ek sê vergeet nie, dan bedoel ek nie daarby vergeet in die sin van dat jy regtig nie meer in 'n spesifieke iets in gedagte of in herinnering kan roep nie. Met vergeet verwys ons na daai gewoonte, daai gebruik waarin ons verval om die dinge van die Bybel en die waarhede van die Bybel wat ons baie goed mee bekend is, om dit dikwels eintlik maar net buite rekening te laat, om dit effens agterweë te laat. Ag en weet die gemeente, ons doen dit almal. Ons is baie gemaklik en baie bekend met baie van die mooi in die Bybel. Ons het maar soms net daai geneigtheid om, wanneer ons dit nodig het, dit nie in berekening te bring nie, dit nie in herinnering te roep nie. En dis waar die psalms inpas, dis waar die musiek inpas, dis waar die sing hiervan inpas. Nou, Paulus sal op 'n ander trant vir die gelowiges in Filippi byvoorbeeld sê, om dieselfde dinge aan julle te skryf, is nie vir my moeite nie, en vir julle gee dit seker. So daar is sekere dinge wat 'n mens oor en oor moet hoor, sekere dinge wat jy by herhaling moet hoor, en dis nie omdat jy dit nie weet nie, dis partymal net omdat jy nodig het om jou hart af te stof, omdat jy weer nodig het om daaraan herinner te word, omdat jy vernuwe moet word, omdat jy daarin verfris moet word. En dis wat die psalms was, dis wat die doel van hierdie bedevaartsliedere was, om die kinders van die Here op 'n konstante basis net te help om te onthou. Want wanneer ons nie onthou nie, dan raak ons swak. Wanneer ons vergeet, dan kwyn ons in terme van ons geloof. En die bedoeling van die Here vanoggend met hierdie spesifieke psalm is natuurlik ook om vir my en vir jou te help
om te onthou, sodat ons nie moet vergeet nie. So dis 'n bedevaartslied, soos al die ander, soos wat ons het verwag het, maar dis 'n bedevaartslied afkomstig uit die pen van Salomo. Ons raai nie hieroor nie, dis wat dit sê in die aanhef, reg bo aan die eerste gedeelte van vers 1, van Salomo, sommige vertalings reken aan Salomo, maar die alle waarskynlikheid is dat hierdie iets is, die inhoud hiervan wat afkomstig is uit die hart en uit die pen van Salomo. As jy in jou Bybel sou lees by 1 Konings hoofstuk 4 vers 32, en 'n mens gaan bietjie terug in die geskiedenis in, en daar word vertoef en gepraat oor Salomo se wysheid, en die besonderheid daarvan, en hoe hy baie ander, omtrent almal anders oortref het, in terme van sy vermoë, in terme van sy perspektief en beskouing, om dinge raak te sien en dit te eien vir wat dit is, en om dit dan tasbaar saam te vat en uitspraak te gee aan sy konklusies en sy afleidings, dan sê die skrywer van die konings vir ons, dat Salomo in sy lewe 3000 spreuke geformuleer het. Ek weet nie wie almal hiervan 'n boek gehou het, of wie dit getel het nie, maar dis wat daar staan, hy het 3000 spreuke geformuleer, en baie daarvan is opgeteken in jou Bybel. Jy kan dit gaan lees in die boek van Spreuke. Dis uit Salomo se hart, dis uit Salomo se pen, maar behalwe vir die spreuke waarvoor hy bekend was en die wysheid daarvan, sê 1 Konings 4:32 dat Salomo ook 1005 liedere gedig het. En dit wat ons vanmôre lees, is een van die liedere wat hy by geleentheid gedig het. Nou as jy besig raak met die literatuur wat uit die hart van Salomo uitkom, dan sal jy weet dat hy iemand was wat baie deeglik nagedink het oor 'n verskeidenheid van aspekte. En die een aspek van die lewe wat Salomo baie deeglik nagespeur het, was die uiteindelike sin en betekenis daarvan. Wat hy doen in so baie van sy literatuur is om 'n verskeidenheid aspekte van die lewe onder oorweging te plaas. Hy's nie soos die gemiddelde mens wat maar net nonchalant die lewe aanvaar vir wat dit is en deur die lewe gaan sonder om net verder te dink aan die uiteindelike doel of betekenis daarvan nie. Wat Salomo gedoen het is, hy het dikwels gesit en gepeins en in oorweging gebring waaroor die lewe gaan, wat die doel daarvan is, wat die sin daarvan is, of daar enige betekenis daaraan is, ten einde 'n konklusie of gevolgtrekking te vorm, om seker te maak, hy mis dit nie. Hy het dikwels uit sy pad uitgegaan om te pyl of daar enige behoudende waarde in die lewe is. Nou, net om jou 'n gevoel te gee voor ons by die Psalm kom. Hy doen dit byvoorbeeld in Prediker, op 'n tasbare manier. In Prediker doen hy dit op 'n wyse waar ons dit nie op 'n wyse waar hy dit nie dalk elders doen of verwoord. Prediker 1 onder andere, daarvan af vers 12 tot en met vers 14. Hy sê ek die Prediker was koning oor Israel en Jerusalem. En ek het my hart daarop gerig om met wysheid te ondersoek en na te speur alles wat onder die hemel gebeur. Asof hy dit sy filosofie en sy lewensdoel en taak gemaak het, om te sit en te kyk en te let op wat plaasvind, die lewe in 'n neutedop. En hy sê, dis 'n moeilike taak wat God aan die mense kinders gegee het, om hulle daarmee te kwel, en ek het al die werke gesien wat onder die son gedoen word, en dan kom hy tot hierdie konklusie. Nou, dis net beperk tot die konteks hier, maar hy sê in vers 14, dit was alles te vergeefs, nee? Ek het dit gemeet in terme van die inherente waarde wat dit uiteindelik sal hê. Dit wat onder die son gebeur, dit was alles te vergeefs, dit was alles 'n gejaag gewees na wind. Nou wat gebeur in Psalm 127 is, Salomo gee vir ons 'n baie kriptiese uiteinde, 'n baie kriptiese gevolgtrekking wat wys op die nutteloosheid van die lewe sonder God. Wat hy doen in Psalm 127 is, hy wys ons op die feit dat ongeag die beste menslike pogings en die beste menslike moontlike prestasies, dat afgesien van die Here en sy teenwoordigheid en sy betrokkenheid, wanneer jy God buite rekening plaas, verloor die lewe al sy sin in totaliteit. Nou wat gebeur in Psalm 127 is ons word baie sensitief gewys op die realiteit dat die beste vorms van menslike bekwaamheid
en selfs menslike toewyding eintlik maar niks anders as vergeefsheid is nie. Wanneer jy dit in die oorkoepelende sin van die woord aanskou, wanneer jy dit holisties aanskou, wanneer jy dit sien in terme van die uiteindelike uiteinde van alles, en jy begin dit sien in die lig van God se afwesigheid, dan tref hierdie realiteit jou dat 'n groot deel van die ganse mensdom is eintlik op pad na totale vergeefsheid. En dis sy konklusie. As hy alles in berekening bring, al die faktore op die tafel plaas, en met al die moontlike menslike wysheid daardeur werk en sif, ten einde sy gevolgtrekking te maak. Die konklusie waartoe die Psalm vir my en jou wil bring, is om ons te help om raak te sien, dat 'n mens nie die waarde of die sin van die lewe moet evalueer na gelang van ons eie bekwaamheid of prestasie nie. Die Here wil ons help om vanmôre ons eie lewe onder die loep te neem, om die waarde daarvan te pyl, maar as ons dit doen, moet ons dit nie doen na gelang van dit wat ons al vermag het nie, na gelang van dit wat ons al bereik het nie, na gelang van dit wat in terme van ons vermoë tot ons beskikking is nie. Wat hy wil hê ons moet doen is, hy wil hê ons moet na die lewe kyk, en hy wil hê ons moet na onsself kyk, en ons moet dit en onsself evalueer na gelang van die teenwoordigheid of dan die afwesigheid van die Here. En net so Salomo dit kan doen, op 'n baie kriptiese maar kragtige manier, kom hy in eenvoud, in 5 verse, of eintlik in 3 verse, en som hy die essensie van alles wat ons nou tot dusver gesê het op. Nou ek wil hê jy moet saam met my lees en saam met my vir 'n oomblik daarby vertoef. Ek gaan nie lank by die inhoud van die Psalm bly nie, ek wil aanbeweeg na die toepassing, en ek wil hê jy moet saam met my hoor wat die Here vanmôre vir jou sê. 'n Bedevaarslied in die aanhef, ons weet van wie dit kom, van Salomo, en hier is die konklusie, hier is die uiteinde, as die Here die huis nie bou nie, tevergeefs werk die wat daaraan bou. En as die Here die stad nie bewaar nie, tevergeefs waak die wagte. Dis tevergeefs dat julle ouens vroeg opstaan en laat opbly en brood van smarte eet, net so goed gee God dit aan sy bemindes in hulle slaap. Kyk, seuns is 'n erfdeel van die Here, die vrug van die moederskoot is 'n beloning. Ja, so pyle in die hand van 'n held, so is die seuns van die jeug. Gelukkig is die man wat sy pylkoker daarmee gevul het, hy sal nie beskaamd staan as hulle met sy vyande in die poort spreek nie. Kom ons lees net tot sover. Ek sê weer, vertoef net saam met my in eenvoud by die essensie van wat hy kommunikeer. Hy sê in vers 1, as die Here die huis nie bou nie, tevergeefs werk die wat daaraan bou, en as die Here dan die stad nie bewaak nie, tevergeefs waak die wagter, en weer vers 2, tevergeefs dat julle vroeg opstaan en laat opbly. So dis baie duidelik dat die hartklop van wat hy wil hê ons moet hoor, sentreer in vergeefsheid, né? Dis iets wat hy by herhaling kommunikeer. Dis die kruks van dit wat hy op die tafel probeer plaas. Tevergeefs, tevergeefs, tevergeefs. So hy wil hê ons moet vanmôre tred hou met die werklikheid en met die realiteit van vergeefsheid. Daar's 'n vergeefse kant aan hierdie lewe, en dis baie maklik en baie moontlik vir my en jou om hierin of hierdeur gevange geneem te word. En die Here wil hê ons moet dit mis vanoggend nie. Hy gebruik 'n beeld wat eie is aan sy dag en tyd. Salomo gebruik beeldspraak. Hy gebruik metafore waarmee hy kon identifiseer. Hy verwys na die bou van 'n huis, en waarskynlik dalk vir die rede dat hy die gekose instrument van die Here was om uiteindelik die tempel te gebou het, om die huis van die Here daar te stel. En miskien het hy dit in gedagte as hy hier praat, en dan verwys hy in sy konteks na die bewaking van 'n stad, en waarskynlik maar die stad Jerusalem, daar waar die huis van die Here was, en die belangrikheid daarvan om toe te sien dat dit nie bedreig word of oorweldig word deur die vyand nie. Maar dit is duidelik dat hier 2 projekte aangepak word. Hier word van bouwerk gepraat, hier word gepraat van om iets daar te stel, en hier word gepraat van om dit wat daar gestel is, om dit op te pas. En dan kommunikeer hy baie duidelik dat hierdie 2 pogings, hierdie 2 intensies, die bou en die bewaking iets is, wat op die einde van die dag geheel en al misluk. En dit is belangrik vir ons om raak te sien nou, dat die mislukking waarna hier verwys word, nie kom vanweë die afwesigheid van bekwaamheid of selfs toewyding nie. Is belangrik om raak te lees vanoggend,
dat hierdie bou van die stad misluk nie, omdat daar nie bouers is nie. Daar is bouers, hy sê dit eksplisiet, tevergeefs werk die wat daaraan bou. So die bouers, die arbeiddeel is 'n gegewe werklikheid, dis teenwoordig in sy vergelyking. En die mislukking kan ook nie toegeskryf word aan die feit dat die bouers nie toegewyd is in die nakom van hulle verantwoordelikheid of hulle verpligting nie. Want hy sê uitdruklik, tevergeefs werk die wat daaraan bou. So hier is arbeiders en hulle is besig om te arbei. Jy kan nie die mislukking wil toeskryf aan 'n menslike faktor, dat daar nie bekwaamheid is nie, dat daar nie toewyding is nie, dat die mense gewoon maar net te lui of te nonchalant is en nou sloer die projek en nou kom dit uiteindelik nie klaar nie. Dis nie die bedoeling nie, dis nie die gedagte in die teks nie. Hier is mislukking, maar jy kan dit nie toeskryf aan die menslike element nie. En dieselfde geld vir die bewaking van die stad. Dis iets wat val, dis iets wat vergeefs is, dis iets wat nie slaag nie, maar die rede is nie omdat daar nie 'n wagter is nie. Die teks sê dit, tevergeefs waak die wagter. So daar is 'n wagter en hy's baie duidelik op sy pos. En hy is nie besig om nie sy werk te doen nie, want die skrywer sê dan tevergeefs waak hy. Bedoelende, weer eens, daar is toewyding van die wagter se kant af. Hy is op sy pos en hy probeer sy bes. Net soos wat die bouers doen met die oog op die oprigting van die stad. Maar ten spyte van die beste moontlike menslike pogings slaag die taak of die uitkoms nie. Dis wat hy sê, tevergeefs werk die wat daaraan bou en tevergeefs waak die wagter. Met ander woorde, dit waarna gehinker word, realiseer op die einde van die dag nie. En as jy in die konteks is, sal jy wonder, maar hoekom nie, Here, want ons probeer dan so hard. Okay? Vers 2 verwys na mense wat vroeg in die oggend opstaan en laat in die aand gaan slaap. Gids, Here, ons soeg en ons sweet. Van sonsopkoms na sonsondergang is ons daar. En ons is met ywer daar. En ons is met toewyding daar. Maar ten spyte van ons beste pogings vermag ons nie wat ons graag begeer om te vermag nie. Hier's 'n vergeefsheid. Nou waaraan skryf mense toe? As jy alles anders in terme van die menslike verantwoordelikheid van die tafel afvee, dan sê die skrywer dit vir jou eksplisiet. Die mislukking is toe te skryf aan die afwesigheid van die Here alleen. As die Here die huis nie bou nie, vergeefs. En as die Here dan kom en die stad nie bewaak nie, vergeefs, waak die wagter. Nou, ek wil bly by dit wat ek sopas gesê het, maar ek dink dit is belangrik om net toch, terwille van sommige van u net te kwalifiseer. Ek wil jy moet raak sien dat net vlugtig, dis iets wat van die punt af, want is die moeite werd om te beklemtoon. Die teks oordeel nie lewensnoodsaaklikhede. Iets daar te stel om 'n huis te vestig. Dis iets wat nodig is, dis iets wat noodsaaklik is en jy moet nie vanoggend die afleiding maak dat jy doen. Met ander woorde, Here, ek weet ek is onbekwaam en ek weet ek kan nie en ek weet ek kan niks uit my eie uit vermag nie, maar dan val jy na die ander uiterste toe en dan gaan doen jy niks. Dan kom jy glad nie in verantwoordelikheid na nie en jy verwag dat iets vanuit die hemel moet gebeur. En dis ook nie die bedoeling van die skrywer nie. Hy erken menslike verantwoordelikheid. Hy sien die arbeider raak, hy sien die wagter raak, hy sien die arbeid raak, hy sien die bewaking raak. So ons moenie hom verkeerd verstaan nie, ons moenie woorde in die mond van Salomo lê nie. Hy verstaan dat wat hier gebeur moet gebeur en hy verstaan die noodsaaklikheid van menslike in ons glo reg en edel is. As gelowiges, as kinders van die Here, ons gaan nie supergeestelik raak of pietisties word na aanleiding van die Psalm nie. Dis nie die bedoeling van die Here nie. Maar waarteen ons moet oppas en waarteen ons moet waak, is om die Here buite rekening te laat in hierdie aktiwiteite, in terme van ons lewe. Op wie reken ons? Op wie vertrou ons? Nee, wie is die een op wie ons steun? Erken ons nog die Here? Sien ons hom as die bron en die gewer van alles wat ons is
en alles wat ons het, verstaan ons nog die kosmos in terme van God en sy verskaffing daarvan en ons afhanklikheid van hom hierin en so meer. En dis die bedoeling van die Here met my en jou vanoggend, om dit raak te sien, om die Here in die teks te eien. En dis die beginsel, as die Here nie, dan sit jy aan die ander kant van die is gelyk aan die woord vergeefs in hoofletters. En al wat ek wil doen is, ek wil 2 aksente gebruik vanmôre, 2 areas van klem in die Psalm om my en jou te help by wyse van toepassing. In die eerste plek, ons het die beginsel, as die Here nie die huis bou nie, as die Here nie die stad bewaak nie. Maar op grond van hierdie beginsels, is daar 2 dinge wat ons baie deeglik en duidelik moet raak sien en besef. In die eerste plek, ek dink die beginsels van die Psalm spreek baie duidelik tot ons totale afhanklikheid van die Here as 'n mensdom in geheel, ongeag ons geloofsverbintenis aan hom al dan nie. Wat die Here kom doen is, hy help ons om raak te sien dat elke liewe vorm van menslike aktiwiteit of poging of bedrywigheid apart van die Here in geen opsig kan standhou nie. En dit tel vir beide die gelowige sowel as die ongelowige. Die beginsel van die Psalm maak God groot in ons oë. Dit verheerlik hom in terme van sy genade en in besonder sy algemene genade. En ek wil graag 'n paar skrifgedeeltes met jou deel vanoggend in hierdie verband. En jy's baie welkom om saam met my te blaai. Prediker is 'n goeie begin, as jy nie omgee nie. Let net op na van die uitsprake in die boek, byvoorbeeld in hoofstuk 2, en ek gaan probeer om vinnig te lees in vers 24. En dit kom nou weer na gelang van sy evaluasie, hoe hy dink, hoe hy pynt, hoe hy die lewe sien, hoe hy alles aanskou en die gevolgtrekkings wat hy maak. En een van die gevolgtrekkings waartoe die skrywer kom, waartoe Salomo kom, in vers 24 is dit. Hy sê, dis nie aan die mens self te danke dat hy eet en drink en onder al sy arbeid nog die goeie kan geniet nie. Nou die punt is, as dit nie aan die mens te danke is nie, aan wie is dit te danke? Ag, en ek wil met jou praat vanoggend, want miskien sit jy nou aan die ander kant van die kamera, en dit is maar jou oortuiging, nee. Jy kyk na die salarisstrokie aan die einde van die maand, jy kyk na dit wat in die bank is, jy kyk na dit wat in die motorhuis staan, na dit wat jy het, na dit wat jy vermag het, en jy skryf dit toe in terme van jou eie prestasie. Dis hoe jy dink. Jy aanskou jou lewe, jy kyk na wie jy is en wat jy het, en jy oorweeg dit in die lig van jou eie bekwaamheid. En nou kom die skrywer en sê, nee, dis nie aan die mens self te danke dat hy kan eet en drink nie. Dis nie aan die mens self te danke dat hy onder al sy arbeid nog die goeie kan geniet nie. Ek het ingesien dat dit 'n gawe is uit die hand van God. Weet jy, kom ek sê vir die grootste sonde in die lewe van die ongelowige altyd dikwels is ondankbaarheid. Hy erken nie die gewer van die een, hy erken nie die gewer van alles wat hy is en van alles wat hy het nie. En die skrywer herhaal dit in hoofstuk 9, vers 11, as ek reg is. Prediker 9, vers 11. Verder het ek in hierdie wêreld gesien. Wat het jy gesien? Dis nie die vinnigstes wat die resies wen nie. Dis nie altyd die sterkstes wat die oorlog wen nie. Nie net die met die wysheid wat kos het nie. Nie net die met die kennis met wie dit goed gaan nie. Alles word bepaal deur tyd en geleentheid. Bedoelende al wat hy kommunikeer, is dat die uitkoms nie altyd bepaal word deur dit wat inherent in jou is nie. En as hy hier verwys na tyd en geleentheid, verwys hy direk na die soewereine wil, versorging en onderneming van die Here. Dis op hierdie trant wat hy sal praat in Spreuke, en ons bly by dieselfde skrywer, Dis alles uit die hart en uit die mond en uit die pen van Salomo. Spreuke 16, daarby vers 33. As jy net wil luister, is jy ook welkom. Dis 'n bekende uitspraak, In die skoot word die lot gewerk, maar die beslissing daarvan kom van die Here af. Mense kan lood, maar die Here bepaal die uitkoms. Ag, en as jy nie daarvan hou nie, miskien 'n ander gedeelte, Spreuke 21, vers 31. Maak jou hart stil en luister na die beginsel van wat die Here hier kommunikeer. Die perd word reggemaak vir die dag van die geveg. Jy doen alles wat jy kan, Jy kry jou instrument gereed, jy gaan optrek in die oorlog. Die perd word reggemaak vir die dag van die geveg, maar die oorwinning is deur die Here. Miskien beter gestel, maar dis die Here wat die oorwinning gee, al word die perde afgerig en gereed gemaak
kan die oorwinning nie toegeskryf word aan die bekwaamheid van die ruiter of die perd of die toerusting nie. En hierdie was 'n les gewees, wat 'n man met die naam van Nebukadneser op 'n baie harde manier moes geleer het. In Daniël hoofstuk 4 vers 29 lees ons sy lewensverhaal, hoe die Here met hom 'n pad stap, 'n heidense koning, maar God het hom 'n les geleer, 'n les wat jy dalk vanoggend moet leer. In vers 29 tot en met vers 32, aan die einde van die tyd, van die 12 maande, terwyl ek op die koninklike paleis van Babel rond gewandel het, dis Nebukadneser wat praat, en het die koning aangehef en gesê, en nou doen hy wat Salomo doen, hy neem die lewe in oënskou, en hy meet en hy kyk, en hy evalueer, is dit nie die groot Babel wat ek opgebou het tot koninklike verblyf, deur die sterkte van my vermoë, en tot verheerliking van my majesteit. So wat maak hy? Hy neem homself in oënskou, en hy laat God in totaliteit buite rekening. Hy het 'n les wat hy moet leer. En die les wat hy moet leer is, as die Here die huis nie bou nie, tevergeefs. En hy aanskou sy koninkryk, en hy aanskou dit wat hy vermag het, en hy sê, maar is dit nie wat ek verwerf het? Is dit nie wat ek bereik het deur my vermoë en tot die verheerliking van myself nie? Vers 31, terwyl hierdie woord nog in sy mond was, toe val daar 'n stem uit die hemel uit wat sê, koning Nebukadneser, jy word aangesê, jou koningskap word jou ontneem. Hulle gaan jou uit die mensdom uit verstoot. Jy gaan saam met die diere van die veld leef vir 'n sekere aantal, vir 'n sekere spesifieke vasgestelde tydperk, totdat jy erken dat die Here die Allerhoogste is en mag het oor die koningskap van die mens en dit gee aan wie hy wil, en so was dit. So was dit. Iets om te verstaan, iets om te leer, iets om vandag net ter harte te neem, nee. Ons totale afhanklikheid as mensdom in die geheel van die Here in alles en vir alles. Die goedheid en die guns van die Here selfs oor hulle wat nie voor hom buig nie, wat hom nie wil erken nie, wat eintlik maar net misbruik maak van sy genade. Jesus praat hieroor in Matteus 10 vers 29 by implikasie. As hy sê in Matteus hoofstuk 10 vers 29, moenie vrees vir hulle wat die liggaam doodmaak nie, maar die siel nie kan doodmaak nie. Vrees hom liewer wat die siel sowel as die liggaam kan verderwe in die hel. En dan vra hy, word 2 mossies nie vir 'n stywer verkoop nie. Luister gou hierna, en nie een van hulle, nie een van hulle sal op die aarde val sonder die wil van julle Vader nie. En miskien maak ek die punt 'n bietjie sleg. Dis toe Jesus sy disippels uitgestuur het, toe hy die 12 afgevaardig het, en vir hulle sê, moenie bang wees vir die mense, die vrees God, nee, wat in terme van die ewigheid 'n verskil kan maak en kan oordeel, en nie net in terme van die aardse nie. En weet ook, dat in totaliteit, nee, julle afhanklik is van hom. Let op die mossies. Julle is baie meer as hulle werd, maar nie een van hulle sal op die grond val sonder die wil van julle Vader nie. Vers 30, selfs die hare van julle hoof is almal getel. Dis die beginsel. Dis waartoe die Psalm vanoggend met ons spreek. Ons afhanklikheid van die Here in die geheel. In 1 Korintiërs 4 vers 7 vra Paulus vir sy hoorders, wat het jy wat jy nie ontvang het nie? Wat is daar verborge in jou of in jou besit, nee? Wat jy kan sê jy op jou eie vermag het buiten die goedheid en die guns en die bekwaamheid van die Here. Jakobus spreek ons aan in sy skrywe in hoofstuk 4 vers 13 en 16. Ons wat so gemaklik aangewese is op onsself, ons wat so nonchalant baie keer aanvaar. Julle wat sê vandag of môre sal ons na die en die stad gaan en ons gaan 1 jaar daar deurbring en ons gaan handel dryf en ons gaan wins maak. Jy wat nie eens weet wat môre gaan gebeur nie. Want hoedanig is jou lewe? Dis 'n damp, dis 'n kort tydjie. Dit verskyn vir 'n oomblik en dan verdwyn dit. In plaas daarvan dat julle sê as die Here wil en ons lewe, dan sal ons dit of dat doen. En ek wonder of jy vanmôre dit ter harte neem. Nee. Sonder die Here is alles vergeefs. In totaliteit eintlik in beginsel onmoontlik. Niks kan slaag en niemand kan slaag sonder die instaatstelling van die Here nie. So wat is die kruks? Wat moet jy hoor? Ateïs, antagonis of satanis? Jy leef
vanuit die algemene genade van God, elke oomblik van jou stoffelike bestaan, uit hom leef jy, beweeg jy en is jy, en ek vra vir jou, verstaan jy dit? Nee, verstaan jy dit? En derhalwe sê ek weer, die grootste onreg wat die ganse mensdom aan God doen en konstant doen, elke oomblik aan hom doen, is om in onafhanklikheid hulle self te distansieer en onder die indruk te wees dat ek in myself en vanuit myself genoegsaam is vir die behoud van myself. En in sy wysheid kom sê die skrywer van die Psalm vir ons, as dit is hoe jy dink, is jy 'n dwaas. As dit is hoe jy dink, moet jy weet dat ongeag wie jy is en waartoe jy in staat is, nommer 1, sonder die Here alles vergeefs. En hiermee saam in die tweede plek, en hierdie is net so belangrik om te beklemtoon, ek dink die Psalm spreek ook tot die sinloosheid en die betekenisloosheid en die waardeloosheid van ons aardse bestaan en ons aardse vooruitgang sonder aanneemlikheid voor die Here. En weer eens, om terug te gaan na Prediker toe, as ons kan, in hoofstuk 2 vers 4 tot en met vers 11, en kom ons kry net 'n bietjie meer momentum asseblief in terme van ons hart. Ons lees van sy skrywer, hy sê ek het groot werke onderneem, en kyk wat het hy gedoen, nee. Typies aan my en typies aan jou, ek het groot huise gebou, ek het vir my wingerde geplant, ek het tuine en parke aangelê, ek het alle bome, vrugtebome geplant, ek het damme gemaak, ek het die bos en jong bome besproei, ek het slawe gekoop, ek het slavinne gekoop, ek het verkry wat in my huis gebore is, ek het groot besittings gehad van beeste en kleinvee, meer as enige iemand anders, almal wat meer as enige ander in die hele Jerusalem voor my. Ek het vir my goud en silwer bymekaar gemaak, met ander woorde, ek het besittings probeer in allerlei forme, ek het geld probeer, ek het eiendom probeer van konings en provinsies, ek het sangers aangeskaf, ek het sangeresse aangeskaf, ek het groot en altyd groter geword bo almal wat voor my in Jerusalem gewees het, ook my wysheid het by my gebly, en alles wat my oë begeer, ek het dit nie vir my oë ontsê nie, alles wat my oë begeer het ek gekry, my hart het ek van geen enkele vreugde teruggehou nie, my hart het om verheug vanweë al my moeitevolle arbeid, en dit was my deel van al my moeitevolle arbeid, en toe het ek gekyk na al my werke, gids, ek het myself gegee en spandeer en alles moontlik in die lewe bekom waarop ek my hande kon lê, elke begeerte vervul, en uiteindelik het ek gaan stilstaan en na alles gekyk, wat ek gedoen het en wat ek verrig het, vers 11, en kyk, dit was alles te vergeefs en 'n gejaag na wind, daar was geen voordeel onder die son nie. Hoe so, Salomo? Hoe kan dit wees? Kan dit reg wees? Dit wat jy sê, is dit waar? Wel, vers 17 tot en met vers 19. Ek het die lewe gehaat, want alles wat in hierdie wêreld gebeur het vir my sleg afgeloop. Alles kom tot niks, dit is gejaag na wind. Jy sien wat hy nou gedoen het is. Hy het begin om die lewe te aanskou in die lig van die ewigheid. Hy het nie net gesien wat ons nou reeds gesien het om die lewe te aanskou in die lig van ons totale afhanklikheid van die Here vir alles en in alles nie. Hy het nou begin om die lewe holisties te sien, in terme van die ewigheidswaarde wat hierdie dinge het inherent, waarna hy verwys. En hy sê dit alles kom tot niks, dis 'n gejaag na wind, ek het alles gehad, waarmee ek my in hierdie wêreld met soveel sorg besig gehou het. Weet jy hoekom het hy dit gehad? Hier is sy konklusie, want ek moet dit nalaat vir die een wat na my kom. En wie weet of hy 'n wyse of 'n dwaase mens sal wees, en tog sal hy beskik oor alles wat ek met sorg en oorleg in hierdie wêreld bymekaar gemaak het, dit kom ook tot niks. Wat het die mens, vers 22, nou eintlik aan alles waarmee hy hom met soveel sorg en ywer in hierdie wêreld besig hou? Ag, miskien hoor jy dit. Miskien verstaan jy dit. Die kruks van wat die Bybel vanmôre vir jou sê is, dat die sin van die lewe lê gesetel in die teenwoordigheid van die Here. Want uiteindelik loop hierdie aardse bestaan, ongeag hoeveel, hoe baie of hoe min jy het, of bereik het of nie bereik het nie, uiteindelik loop dit uit op 'n graf. Uiteindelik word almal van ons beloon met 'n gat in die grond. En die vraag wat hy vra is, watter waarde het al hierdie aardse dinge dan inherent,
behalwe dat dit die eiendom word van 'n ander. So wat is die sin daarvan om myself te gee en te af te sloof en te ywer vir iets wat my uiteindelik in die groter lig van gebeurlikhede glad nie gaan baat nie. Wat 'n sin is daarin? Jy sien sonder die Here alles net tevergeefs. Jesus dieselfde les geleer vir sy disippels in Lukas 12 vers 13 tot en met vers 21. Ag en weet jy, hierdie is net nog 'n gedeelte waarmee ons so maklik kan klimatiseer. Hierdie gelykenis van die ryk dwaas. Iemand in die skare sê vir hom, meester sê vir my broer dat hy die erfenis met my moet deel. Hoe eie is dit nie aan hierdie aardse werklikheid nie? Sê vir my broer, Here, sê vir my broer, hy moet die erfporsie vir my gee. Met ander woorde, wat gebeur het, ma en pa is dood, nee, en al wat saak maak nou dat ma en pa dood is wat? Dit wat in die boedel ingaan, dit wat die erfporsie is, die eerste dokument wat uitgeruk word wanneer iemand afsterf, is wat? Is die testament, hoekom? Al wat ons vir jou saak maak, nee, is die aardse dinge. Dis waarin jy jou sin het, dis waarin jy die betekenis van die lewe gaan haal, en hoeveel jy het, en hoe baie jy het, en hoe blink het is, sodat jy die volgende ou kan oortref in terme daarvan. Stipies wat hier gebeur. Sê vir my broer, hy moet daai erfporsie met my deel, hy kan dit nie net vir homself hou nie, dit kom my ook toe. En nou kom die Here met die perspektief, die ewigheidsperspektief. Wie het my as mens, wie het my as regter oor julle aan, of deler oor julle aangestel, vers 14. Pas op, wees op julle hoede vir hepsig, want 'n mens se lewe bestaan nie in die oorvloed van sy besittings nie. Toe vertel hy vir hulle gelykenis. Hier's 'n ryk man, en sy grond het goed gedra. Hy het by homself geredeneer en gesê, wat gaan ek maak? Ek het geen plek waar ek my oes kan insamel nie. Toe sê hy, dit sal ek doen, ek gaan my skure afbreek en groter bou, ek gaan my opbrengste en my goed insamel, en ek gaan vir my siel sê, siel, jy het baie goed wat weggesit is vir baie jare, neem, rus, eet, drink, wees vrolik, maar God het vir hom gesê, jou dwaas. In hierdie nag, nee, sal ek jou siel van jou afhuis, en wat jy gereed gemaak het, wie sin sal dit dan wees? En so gaan dit met hom, wat vir hom skatte vergader, en nie ryk is in God nie. Wat is die kruks? Jy is besorg oor jou erfdeel. Jy is besorg oor jy wat gaan uitmis in terme van die aardse dinge wat jy glo jou toekom. Hoekom is jy nie besorg oor die hemelse nie? Hoekom pla jou hemelse armoede jou glad nie, nee? Hoekom beywer jy jou net vir die verganklike? Hoekom is jy so 'n groot aanhanger van vergeefsheid? En is treffend in die gelykenis van die Here is dit nie. As 'n mens sien hoe die Here hierdie man eien, hy eien hom as 'n dwaas. En hoekom is hy 'n dwaas? Wat is 'n dwaas? Wat maak hom 'n dwaas? Wat hom 'n dwaas maak is hy weier om die wêreld te sien vir wat dit werklik is. Sy hele beskouing is verduister in terme van sy uitkyk op die lewe. Hy's dom, hy's onnosel in terme van hoe hy alles rondom hom sien en verstaan en interpreteer. En jy sien dit op twee gebiede. In terme van sy aardse besittings staan sy dwaasheid voor hom. Nee. Dis duidelik, hy maak homself wys dat sy aardse besittings aan hom behoort. Waarskynlik net soos jy. Net op sy woorde, hy praat heeltyd van my, bedoelende hy verwys na sy oes, en sy skure, en sy graan, en weer sy oes. Dis baie duidelik dinge wat hy sien as, hy wat die eienaar daarvan is. Sien homself nie as rentmeester, hy sien homself nie as iemand aan wie die Here hierdie goed toe vertrou het nie. Nee, hy sien homself as die een wat die titelakte het, die titelhouer is van sy aardse welstand. En dit was verseker nie die geval nie. Hy sien homself in terme van sy besittings in die tweede plek, asof dit iets is wat vir ewig sal bly. Hy sê, ek het genoeg vir baie jare, ten minste, is dit in vers 19? Met ander woorde, hy klou aan hierdie goed asof dit nooit sal vergaan nie, asof dit nooit sal ophou nie, asof dit nooit van hom sal weggeneem kan word nie. Dis sy sekuriteit, nee. Dis waarop hy rus, dis waarop hy berus. Op hierdie aardse dinge, asof dit nou standhoudend is. Hy maak homself wys dat sy besittings daar is vir sy eie plesier. Hy sê dit in vers 19, neem rus, eet, drink en wees vrolik. Met ander woorde, hy sien nie dit wat hy hier op aarde het, as instrumente waarin en waardeur die Here verheerlik moet word nie. Hy sien sy aardse welstand as iets wat daar is om aan hom genot te verskaf, om 'n glimlag op sy gesig te sit. En dit maak hom dom nie, dit maak hom dwaas, hierdie eie beskouing van hom. En hy maak hom uiteindelik wys dat sy aardse besitting sy siel kan versadig. Dis duidelik sy intensie, hy het niks meer nodig nie.
Hy het gearriveer in die lewe. Hy is vervul tot in elke moontlike uiterste en opsig. En die Here Jesus sê, maar as dit regtig so, hoe dom is jy nie in terme van jou beskouing nie? En nie net in terme van sy aardse besittings nie. In terme van die sin en die doel van die lewe sien jy dit ook. Dis duidelik, hy kyk nie verder as net die hier en die nou nie. Die eet en die drink en die plesier wat die lewe hom kan bied is die som totaal van sy hele lewensbestaan en filosofie. Daar is in sy uitkyk op hierdie lewe geen ruimte vir die ewigheid nie, niks. Hy hou glad nie daarmee trek. Glad nie, met die Here nie, met God nie, in totaliteit nie. En alles hou hy nie tred met die komende dood nie, met die onvermydelike nie. Wat hom aan betref is dit so ver in die toekoms dat dit as te ware nooit gaan plaasvind nie, tot die Here hom kon konfronteer. En vir hom sê, net in hierdie nag gaan ek jou siel van jou afwys. In hierdie nag gaan ek kom beslag lê op jou lewe. En hoe vergeefs is alles nie waarin jy nou roem nie. Dis Jesus in Matteus 16, vers 26 en 27. Wat help dit iemand as hy die hele wêreld win, maar aan sy siel skade ly? In vers 27 vra die Here, wat gaan 'n mens uiteindelik dan gee as 'n losprys vir jou siel? Wat gaan jy aanbied? Wat gaan jy gee as jy die aardse wen, maar in terme van die ewige verloor? Jy sien die kruks is, die punt is, die beginsel is, die hartklop is, dat so dikwels, so baie van ons in 'n voertuig van aardse oorvloed en gemak reis. Ons reis in hierdie jag, in hierdie seiljag van aardse oorvloed en gemak. Ons het ons voete uitgeskop, maar wat ons nie besef nie, is dat ons in die leksheid van ons aardse welstand vergeefsheid tegemoet gaan. 'n bestemming van totale sinloosheid, nutteloosheid en betekenisloosheid. Hoekom? Want ons staan in afsondering van die Here. As die Here die huis nie bou nie, te vergeefs. En daarom kom die Here en praat hy met ons. In Matteus 6 in besonder oor dit, maar is die moeite werd dat jy dalk 'n oomblik sou neem en net 'n bietjie by die teks vertoef. Ek gaan nou klaar maak, ek weet ek is al weer in beseringstyd. Maar hy praat oor die feit dat ons nie moet kwel oor die aardse en die tydelike dinge nie. En die Here praat met ons by herhaling daaroor, want hy weet hoe ons is. Hy sê dit 2 maal, 3 maal. Moenie julle kwel nie, vers 25. Waaroor nie? Oor die aardse dinge nie. Hy sê dit weer in vers 31. Daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel nie. Hy sê dit weer in vers 34. Kwel julle dus nie oor môre nie. Want die Here weet, as daar een ding is wat ons oë en ons perspektief van die ewige wegneem, dan is dit die bekommernisse oor die aardse. Dis hoe ons is. Ons is vasgevang in hierdie tydelike. Dis die gevolg van sonde en die impak van die gebrokenheid op ons lewe. Maar hy help ons om ons fokus te verskuif. Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Die lewe kry eers waarlik sin wanneer jy dit beoordeel in die lig van die koninkryk van die Here. Jou lewe sal eers waarlik betekenis kry die dag wanneer jy dit sien en aanskou in terme van die ewigheid. Daai dag wanneer jy verstaan dat God jou vir homself bedoel het, dat hy hom vir jouself gemaak het, dat hy hom vir jouself gered het. As jy kind van die Here is, dat dit die kol op die teiken is om te wees 'n objek van sy lof en van sy heerlikheid. Dat daar 'n ewigheid is en dat ons in die aardse moet leef met die oog op die ewigheid. En wat is die bedoeling met die ewigheid? Om tot lof van sy heerlikheid te wees, om homself te gee en te spandeer en in te span, sodat sy heerskappy kan kom, sodat sy werk op aarde bevorder kan word. Wat sy werk? Sy verlossingswerk. Dit waarvoor Jesus gelewe en gesterf het, werklikheid en realiteit kan word in mense se lewens en harte. Want dit sal 'n droewige dag wees as jy leef en sterf sonder enige sin of betekenis aan jou lewe. En daar's net een plek waar jou lewe sin en betekenis kan kry, en dis 'n kruis op Golgotha. Want daar kom maak God heel en reg. Nee, daar kom verskaf God die betekenis wat sonde van jou kom steel het. Wat die gebrokenheid van hierdie wêreld van jou kom beroof het. En die Here wil hê jy moet dit vanmôre verstaan. As gelowige is dit waar ons fokus moet wees. Ons staan skuldig voor die Here. Ons staan skuldig voor die Here as Christene in die eerste plek. Want ons is vasgevang in hierdie aardse. En as daar een ding is wat vir ons wys hoe aards ons is en hoe vasgevang ons hierin is, dan is dit hierdie omstandighede wat ons nou beleef.
hierdie uitdaging wêreldwyd, met die COVID-19 en die bedreiging wat hierdie virus vir ons menslike aardse bestaan inhou. Weet jy, ons sien dit selfs in terme van ons gebedslewe, is dit nie? Hoe die wekroepe uitgegaan, en die statusse is geplaas op WhatsApp, dat ons na die Here moet roep, en Psalm 91 is gekwoteer, by meermale gekwoteer, maar die motief agter dit alles was bykans maar amper sonder uitsondering ons eie aardse welstand en gelang. Here, help ons, Here, red ons, Here, wees naby ons. Hoekom, Here? Want ek wil nie doodgaan nie, en ek wil nie siek word nie, bedoelende Here eintlik, nee, gaan dit maar nog steeds alles net oor my, en my behoud en my bestaan. En ons hardloop na die winkel toe, en ons koop duisende rande se voedselvoorrade. Ons maak onsself gereed tot die maksimum toe, want daar's iets wat ons op aarde bedreig, maar ons maak ons hoegenaamd nie gereed vir dit wat ons bedreig in terme van die hemelse nie. Hoe dom kan ons wees? Hoe sinloos kan ons wees? Hoe betekenisloos kan ons wees in die aanskouing en die beskouing van ons lewe? Nee, en dan sê die Here vandag vir ons ouens, ek wil jou aan iets herinner. Dit waarvoor so baie mense arbei en hunker, daai rus, daai sekuriteit, daai vrede, nee, wat die wêreld probeer kry, deur vroeg op te staan en laat te gaan slaap. God gee dit aan sy bemindes in hulle slaap, of God gee aan sy bemindes slaap, bedoelende, die psalmskrywer sê, rus en vrede gee die Here vir sy mense, wanneer hulle besef, wie en wat hulle in hom het. En dan kan hulle rus en berus te midde van die bouwerk en die bewaking van die stad, want hulle weet in wie se hand hulle uiteindelik is. En al wat ek vir jou probeer vra vanmôre, eintlik wat ek sukkel om te kommunikeer is jy daar, saam met my vanmôre, op daai plateau, daai perspektief, daai beskouing, in terme van jou aardse wees en welstand. My begeerte is dat die Here ons sal help, dat die Here ons sal seën, dat die Here ons perspektief en insig sal gee. Jesus het geleef en Jesus het opgestaan, sodat jou lewe sin kan hê. Ware sin, hemelse sin, goddelike sin en betekenis. En vanoggend wil ek jou vra en jou nooi om wie jy is en wat jy verwerf het te evalueer. Nie in terme van die aardse nie, maar in terme van die teenwoordigheid of die afwesigheid van die Here. Die skuld en die dank en die erkenning wat ons aan hom verskuldig is, want uit hom leef ons, beweeg ons en is ons, vanuit sy algemene genade, Christen of nie, die kosmos sal aan hom hulde bring daarvoor. En terselfdertyd moet ons verstaan, dat ons lewe eers waarlik sin kry, wanneer die teenwoordigheid van die Here 'n werklikheid word en ons in die lig daarvan leef. En mag die Here vanmôre dit op jou hart graweer. Gaan bou jou huis, gaan bewaak jou stad, maar wees versigtig, dat dit nie vir jou gaan uitloop op vergeefsheid, omdat die Here nie teenwoordig is nie. Mag die wonder van sy woord en die waarheid daarvan vir my en jou vanoggend aanspoor, bemoedig, maar ook vermaan. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, dankie vir die voorreg om hierby te vertoe vanoggend. Dankie vir die werklikheid en die realiteit van die Bybel, en van die Psalm, en van die beeldspraak, en van die Nuwe Testament. Dankie vir die sin, dankie vir die betekenis, dankie vir die waarde van my lewe, al het ek vandag niks. Al kan ek niks tevoorskyn bring, Here, al het ek so min, al is ek so arm in terme van dit wat verganklik is. Dankie dat ek ryk kan wees in die Here, want in God het U vir my die ware skat van sin en betekenis van die lewe kom gee. Ons loof U en ons prys U, as die een wat die son laat skyn, as die een wat vanmôre ons lewe aan ons gee, elke asemteug wat ons haal, die behoud van ons in totaliteit, dat dit van U kom. Maar mag ons vandag, Here, vandag weet en verstaan en besef, as die Here die huis nie bou nie, en as die Here die stad nie bewaar nie, ons bestelike moontlike pogings is te vergeefs. Dit sal uitloop op niks. Here, gee sin, betekenis en ewigheidswaarde aan elkeen wat luister, deur die genade van God en tot lof van U heerlikheid. Amen. Mag die Here vir U baie ryklik seën. As hy ons spaar, sien ek jou Woensdag aand, dan praat ons verder oor verlossing, maar vir nou en vir vandag, mag jou hart bly by die Psalm en by die implikasie en by die betekenis daarvan. Ek groet jou in die naam van die Here.
Totsiens.